Hierdie boodskap na jou toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Lukas 17 vers 6. As julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê: "Trek jou met wortels en al uit die grond uit en plant jouself in die see," en hy sal julle gehoorsaam. Vandag se boodskap is getiteld Gebed om geloof. Sommige gelowiges vind dit 'n voortdurende stryd om te bly glo, terwyl ander die gawe van geloof sonder veel innerlike wroeging of twyfeling ontvang. Sommige ontvang selfs geloof in oorvloed, terwyl ander deur Paulus gemaan word om nederig te wees oor die stukkie geloof wat God aan elkeen geskenk het. In 1 Korintiërs 12 vers 9 lees ons dat geloof 'n gawe van God is wat aan sommige gegee word, terwyl ander die geloof van genesing en die ander gawe van tale of profesie of gasvryheid ontvang het. Dit gaan nie oor die gawe nie. Wat belangrik is, is om te aanvaar dat alle gawes deur die Heilige Gees aan ons geskenk is. Om opreg te glo is nie altyd 'n maklike pad nie. Dit is ook nie 'n duidelik gemerkte padkaart wat jou rigting en afstand presies aandui nie. Geloof is ook nie 'n leenverklikker wat 'n duidelike prentjie in swart op wit van alles wat waar en alles wat vals is in soveel woorde aan ons uitspel nie. Geloof is meer as dit. Dit is naamlik 'n lewendige en voortdurende dialoog tussen God en sy mense, wat ons ruimte gee om te soek en ruimte bied om gevind te word. Uiteindelik is dit 'n geloofsreis of 'n bedevaart, soos dit beskryf is in die Psalms, en uiteindelike tuiskoms in die huis van my Vader. Of jy dus struikel in jou geloof en of jy dit so maklik soos ABC vind om te glo, bly geloof 'n ongelooflike gawe van God. Vir die meeste van ons is dit egter 'n geval van: Here, ek glo, kom my ongeloof te hulp. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, soms voel dit dat ons aan die onderste rang van geloof staan. Maar dankie Here dat U getrou is en daar is om ons verder te lei op die pad van geloof, of om ons op te lei wanneer ons heeltemal tou opgegooi het. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.